In die tornel sportnuus, nou ons kyk na cricket en dit is Indië se cricketkaptein Rohit Sharma wat aangekondig het dat hy uittree uit toets cricket uit en hy is 38 jaar oud, Rohit Sharma, en hy is vroeër was dit bekend gemaak dat hy nie die kaptein gaan wees van Indië se toer wanneer Indië in Engeland gaan speel nie. En dit is Indië wat die afgelope paar toetsreekse gesukkel het. Hulle het onder andere tuis teen Nieu-Seeland verloor. So Sharma het 67 toetse vir Indië gespeel en hy het in 2022 het hy oorgeneem as kaptein by Virat Kohli en hy het ook vroeër aangekondig 'n paar maande terug dat hy ook nie die T20 reeks 20 formaat ook nie meer daar internasionale cricket speel nie. Hy is wel nog beskikbaar vir die 50 balbeurt internasionale toetsreekse of reekse wedstryde en is soos Rohit Sharma wat net 50 balbeurt eendag cricket gaan speel van hier af aan. En hy het in sy toetsloopbaan 4301 toetslopies aangeteken en hy het dit gedoen teen 'n gemiddeld van 40.57 lopies per kolfbeurt. So dit is 1200 talle wat hy aangeteken het. So dit is Indië se kaptein Rohit Sharma aangekondig, hy is nie meer beskikbaar vir toetscricket vir Indië nie.